En jy open die woord van die Here saam met my by 2 Samuel 12. 2 Samuel 12, lyk my ons is in Samuel die naweek. Daarom nou 2 Samuel, 2 Samuel hoofstuk 12. Elkeen maak asseblief vir my daar oop, ek wil hê julle moet saam met my lees. 2 Samuel hoofstuk 12. Bladsy 311 in my Bybel, hang nou maar af van jou Bybel en vertaling. 2 Samuel hoofstuk 12. Kom ons doen net 'n gebed saam. Groot en gedigte God, ons wil vir u kom sê, ons het u nodig vandag, ek het u nodig, ek bid dat u met ons elkeen sal kom praat, ons elkeen ernstig sal kom waarsku van die verwoestende sneeuwbal effek van sonde. Kom word u verheerlik, om u naam ontwil, amen. Nou voor ons saam lees, u ken die verhaal, David het overspel gepleeg met Bathsheba, Uria was natuurlijk op die gevechtsfront geweest. En het was voor die hand liggend dat hy nie die pa sou wees nie en hy het Uria laat vermoor op die gevechtsfront en na hierdie gebeur het, stuur die Here Nathan die profeet na David. Ek wil net noem, David was baie bekend met hierdie familie geweest. Hy het vir Uria op die naam geken. Bathsheba se pa was Eliam geweest, een van David se uitgesoekte deel van sy uitgesoekte kruismag in 2 Samuel 15 12. 2 Samuel 23 8 en vers 39, en natuurlijk was Bathsheba se oupa Ahitofel gewees, die bekende raadgever vir David en vir sy seun Absalom. Kom ons lees saam, 2 Samuel 12 vanaf vers 1. Daarom het die Here Nathan na David gestuur, toe hy by hom inkom, sê hy vir hom, daar was twee manne in 'n sekere stad, en die een was ryk en die ander arm. Vers 2, die ryke het 'n groot menigte kleinvee en beeste gehad, maar die arme het glad niks gehad nie, behalwe een klein ooi lammetjie wat hy gekoop en in die lewe gehou het, en wat by hom en saam sy kinders groot geword het. Dit het van sy stukkie brood geëet, en hy het sy beker gedrink en in sy skoot geslaap, en dit was vir hom soos 'n dogter, dit was vir hom kosbaar. Vers 4, en toe daar besoek kom by die ryk man, het hy ontsien om van sy kleinvee en of beeste te neem, om vir die reisiger wat by hom gekom het iets te berei. Daarom het hy die ooilam van die arme man geneem, en dit berei vir die man wat by hom gekom het. Vers 5, baie interessant, kyk hoe maklik sien ons iets en iemand anders se lewe raak, maar nie ons eie nie. Hy sien dit dadelik die verkeerde raak, as Nathan net vir hom die verhaal vertel. En David het vers 5, en David het baie kwaad geword vir die man, en aan Nathan gesê, so waar as die Here leef, die man wat dit gedoen het moet sterwe, en die ooilam moet hy viervoudig teruggee, omdat hy hierdie ding gedoen het en geen ontferming geken het nie. Vers 7, toe sê Nathan vir David, U is die man, jy, David, is die man. So sê die Here, die God van Israel, ek het jou as koning gesalf oor Israel, en ek het jou gered uit die hand van Saul. Ek het die huis van jou Heer aan jou gegee, en die vroue van jou Heer in jou skoot, en die huis van Israel en Juda aan jou gegee. En as dit te min was, sou ek aan jou nog meer sulke dinge daarby wil voeg. Vers 9, waarom het jy die woord van die Here verag? Ek wonder hoeveel van ons verag die woord van die Here blaatant, terwyl ons weet wat hy vir ons sê in sy woord. Deur te doen wat verkeerd is in sy oë, Uria die Hittiet het jy met die swaard verslaan, en sy vrou het jy vir jou as vrou geneem, dat jy hom deur die swaard van die kinders van Ammon vermoor het. En hier vers 10, hier begin hierdie sneeuwbal effek. En nou sal die swaard vir ewig van jou huis nie wyk nie, om rede jy my verag en die vrou van Uria die Hittiet geneem het om jou vrou te wees. Vers 11, so sê die Here, kyk, Ek sal uit jou huis onheil oor jou verwek, en jou vroue voor jou oë neem en aan jou naaste gee, sodat hy by jou vroue sal slaap voor die oog van hierdie son, voor almal. Vers 12, want jy het in die geheim gedoen, maar ek sal hierdie dinge doen voor die hele Israel en in die volle sonlig. En David het vir Nathan gesê, ek het gesondig teen die Here. En Nathan sê vir David, so het die Here dan ook die sonde vergewe, jy sal nie sterf nie. Hoekom sê hy sal nie sterf nie? Nathan en David het die wet geken, Levitikus 20:10, as jy overspel pleeg, technies moes David en Bathsheba hier gedood geword het. Net tot sover in die woord van die Here. So vandag kyk ons na die verwoestende sneeuwbal effek van sonde.
Die verwoestende sneeuwbaleffect van sonde. Ek wil net hier kwalificeer, nie alles is een gevolg van David nie, baie van het is van Davidse sonde, nie alles noodwendig nie, maar ons gaan na die beginsel kyk. Wat is die beginsel van die verwoestende sneeuwbaleffect van sonde? Daar as jy kan sien, ek hoop jy kan sien, een nou klein sneeuwballiekie wat daar is, een nou klein sneeuwballiekie, en as hy teen die berg afrol, jy ken een avalanche, maar ons dink nou specifiek aan een sneeuwbal, dit is een klein balletje, en ek wil hier met soos wat ons met die boodskap aangaan, moet hier die hele tyd in die gedagte sê, hierdie bal wat groter en groter en groter word, vinniger en vinniger by hierdie berg afrol, sonde wat al hoe groter en meer uit beheer gaan, totdat hy uiteindelik een onbeweegbare sneeuwbal van sonde is. Hierdie sneeuwbal was in my lewe gewees, vooral drank gewees. Dis op stadium so erg in my lewe, ek kon net nie loskom nie, ek was so vastgevang in drank, ek kon nie loskom nie, dit was een groot onbeweegbare sneeuwbal van sonde in my lewe. Ek weet nie wat sy prentjie by jou aanklank vind, miskien is dit hierdie een, kyk hierdie meisies daarom, hierdie klomp sneeuwballe so rondom haar, sonde, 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 vastgevang in sonde. So ons gaan kyk na 6 sneeuwballe vanmiddag, die eerste sneeuwbal van geweld. Ons het gelees in 2 Samuel 12 vers 10, en nou sal die swaard vir ewig van jou huis nie wyk nie, en omrede jy my verag het, en die vrou van Uria, die dit geneem het om jou vrou te wees, die swaard sal vir ewig van jou huis nie wyk nie. Het jy al gewonder hoekom David in die koningshuis, en die koningshuis van Israel, soveel geweld en swaard gehad het? Dink jy dit was my per toeval so, toevallig so? Hierdie stuk is baie duidelik, het sal vir ewig van jou huis nie wyk nie. Ons weet David sy seun was Salomo, en sy seun was Rehabiam. Rehabiam het ou en jong raadgevers gehad, en hy was dom genoeg om na die jonges te luister, en hy het besluit om die belasting nog sterker te hef, enzovoort. En toe die ryk geskeer in een noordelike en een suidelike deel, en die noordelike deel, weet ons, was in een Assiriese ballingskap, en die suidelike deel was in Babyloniese ballingskap gewees. Dink het jyself, al was 19 noordelike konings en 20 suidelike konings, en toe was hulle natuurlijk nou in Assiriese en Babyloniese ballingskap gewees. Dink jyself aan hoeveel oorloof was daar, hoeveel mense was vermoor gewees, hoeveel sienkies en dochterkies die sonder een mama en een papa groot geword, hoeveel huise was afgebrand, verwoes, gesinne uit mekaar geruk, as gevolg van die swaard, geweld. Ons kan die toepassing op ons maak, en in my goddelose dag, voor die Heere my verlos het, toe ek nog jong was en baie gedrink het, ek was een hand so onder die invloed gewees, ek en een vriend was daar, en ons het gesê, ons gaan nou iemand te lijf gaan, en ek het die een hou so geslaan, die hele bad om, en ons vol bloed, en ons het uitgeloop, ek het gemaakt, ons het my nie plan nie, en ek het gesê, maar dit is nie genoeg nie, kom ons gaan na die volgende klap toe, en ek het daar gegaan, en ek het daar iemand geslaan, maar gelukkig raas nie wel bykie omgeruil, aan die aand het ek gegaan, het het my met die bot over die kop geslaan, en ander keer het het my in die sy gesteek, geweld, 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 draai die Nissan, sê die radio aan, ons sien dit, geweld, die verwoestende sneeuwbal effect van sonde. Sneeuwbal nummer 2, onheil en seer. So sê die Heere, ek sal uit jou huis onheil oor jou verwek. Ons weet, Absalom, David se seun het in opstand gekom teen hom, David vlug vir sy lewe, hy is op vlug, en ek dink persoonlik, om op vlug te wees, weg, was niks teenoor wat David se ouer vader hart ondervind het nie. Hy kry haat vir die liefde wat hy altyd gegee het. As ons 'n toepassing maak en ons onsself afvra, hoeveel van ons, in hierdie sneeuwbal gaan by die nummer 6, as ons afsluit aanhak, hoeveel van ons breek ons ouers se harte deur ons lewens? Hoeveel breek ons kinders se harte deur ons lewens? Die onvermydelike realiteit van die verwoestende sneeuwbal effect van sonde. Sneeuwbal nummer 3, seksuele onreinheid. 2 Samuel 12 vers 11. So sê die Heere, ek sal uit jou huis onheil oor jou verwek en jou vrouwe voor jou oor neem en aan jou naaste gee, so dat hy by jou vrouwe sal slaap voor die oog van hierdie son. Nou, soos ons gesê, Agitofel was Batsheba se oupa gewees, nou is David op vlug, en Absalom vra vir Agitofel, wat moet ek nou doen? Hy sê, gaan op die paleise dak, slaan een tent op, vat al jou paase vrouwens, en jy gaan nou gemeenskap met al jou paase vrouwens, en hy doen dit. Een verskrikkelike, afskuwelike daad, of het nou verkrachting is, of sê ek hier heel onreinheid, maar die hartseer, die skaamte, die vernedering, toe David hulle weer terug is, en toe die vrouwens, allemaal van hulle, as eensame weduwees, een kant gaan lewe,
die verskriklike verwoestende effect van sonde. Het u moontlik al plek gegee vir seksuele onreinheid in u lewe, in watse vorm ook al? Hoe lyk die WhatsApps wat u lees en aanstuur? Is die dalk Agitofel wat die raad gee? U stuur die WhatsApp aan, u stuur die e-pos aan. Is die Here Jesus tevrede vandag met u waar u sit oor die WhatsApp groep waarop u is? Die grappe wat gemaak word, die taal wat gebruik word, dink jy dis aanvaarbaar vir die Here Jesus? Terwyl ons daaroor praat, as jy sê jy is 'n weergebore kind van die Here en die Here Jesus is jou persoonlike verlosser en saligmaker, hoe kan jy films en iets kyk waar hulle heeltyd die naam van die Here laster? Dit is my groot saak gewees 'n paar hele ruk terug, 'n paar jaar terug, en ek sê vir die Here, maar wat kan ek dan kyk? En dan kyk ek nie iets nie. Het ek baie meer tyd gehad vir die dinge van die Here, geestelik te groei, met sy dinge besig te wees. Hoe kan ons hierdie goed heeltyd kyk waar hulle die naam van die Here so laster? Ek wil vandag vir u sê, die Here Jesus ken jou browser history wat jy so gereeld delete. Hy ken jou hidden folder op jou rekenaar. Die verwoestende sneeuwbal effect van sonde. Sneeuwbal effect nummer 4, seer van seksuele misbruik. 2 Samuel 13, ons het nou nie gelees nie wat gebeur het hierso is, om Rudy het nog ons gestrand genoem, David se seun Amnon verkracht David se dogter Tamar. Dis 'n verskriklike verhaal, hartverskeurende verhaal. So toe hy dit wou doen, sê sy vir hom, moenie is 'n groot skande in vers 14. Maar hy wou na haar nie luister nie en het haar oorweldig en haar onteer en met haar gemeenskap gehad. Toe het Amnon 'n groot afkeer van haar gekry. Ja, die afkeer wat hy van haar gekry het, was groter as die liefde waarmee hy haar liefgehad het. En Amnon sê vir haar, staan op, gaan weg. Soos 'n gebruikte lap, gooi Amnon haar weg. Maar sy sê vir hom, aangaande die kwaad om my weg te stuur, dit is groter as die ander wat hy my aangedoen het. Kan jy glo sy sê dit? Maar hy wou na haar nie luister nie. En gaan ons bietjie aan. Tamar het as op haar hoof gestrooi en daar die lang rok met moue geskeer, dis die rokke wat die maagde gedra het. Daarby het sy haar hand op haar hoof gelê en al deur geloop en weekdaag. Verskriklike verhaal. Die en ander, is paar ander verhale, ons wonder, hoekom is sulke verkrachtingsverhale so duidelik in die Bybel? Ek dink dit is verskriklik belangrik, dat ons kan sien wat gebeur as ons God se woord vir onagsaam en plek gee vir sonde in ons lewe. Ek wil vir u net ook 2 Samuel 13 vers 20 lees. En haar broer Absalom, want ek gaan nou, ons gaan by die volgende sneeuwmal daarby stilstaan, sê vir haar, was jou broer Amnon by jou? Swyg dan nou, my sister, hy is jou broer, sit jou hart nie op hierdie saak nie. So het Tamar dan haar as 'n verlatene in die huis van haar broer Absalom gebly. Maar Absalom het Amnon geen kwaad of goed gepraat nie, maar Absalom het Amnon gehaat, omdat hy sy sister Tamar onteer het. Het u moontlik al hierdie seer in u lewe ondervind? Het jy al opgetree met hierdie seer waar u gesonde oordeel verblind was tydens hierdie seer? Het jy dalk die seer aan iemand anders al veroorsaak? Maak nie saak wat se kant van die muntstuk nie. Die verwoestende sneeuwbal effek van sonde. Haat en moord, sneeuwbal nummer 5. Haat en moord. Ek het nou net vir u gelees hoe Absalom vir Amnon gehaat het, en kom ons lees gou saam 2 Samuel 13 vers 28. So wat gebeur het hierso is, Absalom het al sy broers en sy susters genooi, want hy wil toe nou vir Amnon doodmaak, en hy nooi al die broers en susters by mekaar, en hy sê vir sy dienaars, en het aan sy dienaars bevel gegee en gesê, let toch op, net soos Amnon se hart vrolik is van die wyn, en ek vir julle sê, slaan Amnon dood, dan moet julle hom doodmaak. Wees nie bevrees nie, het ek julle dit nie beveel nie, wees sterk en wakker, manne. Vers 32, maar Jonadab, die seun, so nou het daar berig gekom by David, hulle het gesê, al jou kinders is dood, maar die ou sê dit, Jonadab sê, dit is nie so nie, hy sê, my heer, moet nie dink dat hulle al die jongmanne, die seuns van die koning, gedood het nie, maar Amnon alleen is dood, want, kyk hier die bold gedeelte, want dit was aan die gesig van Absalom te sien, van die dag af, dat hy sy suster Tamar onteer het. Van daai dag was dit aan sy gesig te sien gewees. Ek vraag myself af, hoekom het Absalom nie dadelik iets gedoen nie? Hoekom het David nie dadelik iets gedoen nie? Ek dink van ons sou gevoel het soos Absalom.
Baie reken Amnon was die oudste seun geweest, daar's gedeeltes wat sê hy was die geliefde van Dawid geweest en hy was die oudste seun, hy moes die koning word. So hoe kan hulle hierdie skande en dis 'n groot skande van die toekomstige koning vertel en duidelik maak. Natuurlik weet ons heel waarskynlik Dawid se vrymoedigheid was weg as gevolg van die daad met Batsheba en ek dink is 'n ernstige waarskuwing vir elkeen van ons. As jy plek gee vir sonde in jou lewe, gaan jou vrymoedigheid eerste weg. Het jy vandag nog vrymoedigheid teenoor die Here in jou gebedslewe? Vrymoedigheid om siele te bearbei? So, Absalom loop vir 2 jaar met 'n wrok in sy hart en dit gaan oor in moord. Geen wonder die Here Jesus sê vir ons in die bergpredikasie, as jy iemand haat, is jy 'n moordenaar van hart. Ons kan weer die toepassing maak. Het jy al haat vanaf iemand ondervind? Ons weet familie en vriendskappe is al verwoes weens haat. Haat jy dalk vandag iemand? Volgens die woord van God, as jy iemand haat, as jy haat in die hart het, is volgens die woord van God, is jy 'n moordenaar van hart in die Here Jesus se oë. Die verwoestende sneeubal effek van sonde. Sneeubal nommer 6. Gebroke harte. So nou het Dawid se manskappe teen Absalom se manskappe geveg en na alles wat Absalom gedoen het, het al sy Dawid se vrouens onteer ensovoorts en dis wat Dawid sê, is my so wonderlik daar getuies gewees, dat daar getuies was van dit. En die koning het Joab en Abisai en Itai bevel gegee en gesê, saggies met die jongman, met Absalom. En al die manskappe het gehoor toe die koning aan al die owerstes bevel gee omtrent Absalom. Daar was nie haat in Dawid se hart teenoor sy seun nie. Vers 32, en die koning het die kesiet gevra, so die kesiet bring nou berig, gaan dit goed met die jongman met Absalom? En die kesiet sê, mag dit met die vyande van my heer die koning en met almal wat teen die opstaan om kwaad te doen, gaan soos met die jongman. Vers 33, toe het die koning baie ontroerd geword en opgeklim na die bovertrek na die poort, van die poort en geween. En hy het rondgeloop en so gesê, my seun Absalom, my seun Absalom, ach, as ek maar in jou plek gesterf het, Absalom, my seun. Soos ons gesê het, hy hak aan by sneeubal nommer 2. Hoeveel ouers se harte is vandag gebreek oor sonde wat hulle kinders in hulle lewens toelaat? Sonde wat lewens verwoes. Hoeveel seentjies en dogtertjies se lewens is verwoes as gevolg van sonde wat mama en papa in hulle lewens toelaat. Die verwoestende sneeubal effek van sonde. Ek wil net weer terug aan na daardie een prentjie toe, daardie klein sneeuwballetjie daar links bo. Ek wil vir u sê, hy moet nou net sonde ingeskryf hê. Daai klein sneeuwballetjie is 'n absolute verwoester. Jy sê Ben, dis bietjie dramaties, jy oordryf 'n bietjie. Een leen, een sigaret of een drankie of net een vuil gedagte, sy potensiaal is baie groot. Hy sal, as jy hom genoeg plek gee in jou lewe verwoes. Dis my so wonderlik dat God 'n God van wraak, grimmigheid, oordeel en toorn is oor sonde. Mense wat sê God is 'n God net van liefde, verstaan niks van die liefde van God as jy nie God se wraak, grimmigheid, oordeel en toorn verstaan nie. As my seentjie hardloop met 'n gewapende revolver, gaan ek daai wapen uit sy hand uitvat. Dit gaan sy lewe verwoes. Dis hoekom God se wraak en sy oordeel oor sonde is. Hy wil ons beskerm. Dis juis omdat hy 'n God is van liefde dat sy wraak en oordeel oor sonde is om ons weg te hou daarvan. En hy ken natuurlik die verwoestende sneeubal effek van sonde. Kom ons som op. Geweld, onheil uit jou eie huis, seksuele onreinheid, seksuele misbruik, haat en moord, gebroke ouer en kinderharte, toe die broeders gisteraan sê, die seer, toe dit my so bygeval, ek het laas jaar, die skyfie December, dink ek, gedoen, die seer as gevolg van geweld, die seer as gevolg van onheil uit jou huis, die goed wat in ons eie huise gebeur, seer as gevolg van seksuele onreinheid, seer as gevolg van seksuele misbruik, seer as gevolg van haat en moord, seer as gevolg van, of die seer as gevolg van gebroke ouer en kinderharte. Wat is daardie
Dis maar net 'n opsomming van 'n paar van hierdie gedeeltes en ander gedeeltes. Wat is jou, die ding in jou lewe, wat hierdie groot, onbeweegbare sneeubal is, wat jou vasgevang het? Ek het al jaar terug hierdie tyd by die kamp het ek getuig, ek het keer op keer, ry ek maandag werk toe, dan sê ek, ach asseblief, Here, vergewe my net, verlos my net van drank, het ander mense verlos, verlos my ook asseblief, en daarna week, dan drink ek maar net weer. Elke keer het uit my eie krag probeer, totdat die Here die werk, die bonatuurlike werk in my hart doen. Ja, ek het my bekeer, ek het my rug op sonde gedraai, ek het was bereid om te breek met alles, maar ek het die Here vertrou om vir my die werk te doen, om my te verlos. Johannes 8:36, as die Seun julle dan vrygemaak het, sal julle waarlik vry wees. Die verwoestende sneeubal effek van sonde gee nie vir jou 'n tweede kans nie. Hy vat jou nie terug tot daar waar jy die eerste drankie gedrink het nie, tot daar waar jy die eerste keer by 'n onrein website was nie. Hy maak jou vas, jy is vasgevang in sonde. Dis net die bloed van die Here Jesus wat jou kan verlos. Jesaja 1:18, kom nou en laat ons die saak uitmaak, was jou sonde soos skarlaken, dit sal word soos sneeu, was dit rooi soos purper, dit sal word soos wol, en dan die verskriklike woorde wat daarop volg, maar as jy weier en wederstrewig is, vandag staan die deur van genade oop, die Here self waarsku ons vandag, sonde sal jou lewe verwoes, maar jy kan kies of jy dit wil hê of nie, of jy wil weier en wederstrewig wees. As jy woord het, maak saam met my oop by Numeri 22:31. Genesis, Exodus, Leviticus, Numeri 22:31. Numeri 22:31. Jy ken die verhaal van Bileam en die donkie. Numeri 22:31. Toe open die Here die oë van Bileam. Dis my gebed vandag dat die Here u oë ook sal open, sodat hy die engel van die Here in die pad sien staan met sy ontblote swaard in sy hand, en hy het gebuig en op sy aangesig neergeval, en die engel van die Here vra hom: "Waarom het jy jou esel nou al 3 maal geslaan? Kyk, ek self het uitgegaan as 'n teepartjie, want jou weg loop gevaarlik styl in my oog." Maar die esel het my gesien en al 3 maal voor my uitgedraai. As sy nie voor my uitgedraai het nie, dan het ek jou al te seker gedood en haar lewe en haar laat lewe. Toe antwoord Bileam die engel van die Here, dis die Here Jesus, ek het gesondig, want ek het nie geweet dat u teenoor my in die pad gestaan het nie. Vandag is dit dalk 'n donkie wat voor u staan, maar die Here Jesus self staan met 'n ontblote swaard voor u vandag en hy sê vir u, jou pad is gevaarlik steil as jy vir sonde plek gee in jou lewe. Die verwoestende sneeubal effek van sonde sal sy gang gang as jy vir hom plek gee. Vandag kom die hemelse oproep tot u. Maak reg. Hou op speel met sonde, hy gaan jou lewe verwoes. Maak reg. Kom ons sluit af met 'n gebed. Ons weet wat het Dawid gedoen, in Psalm 32:5 sê hy, my sonde het ek u bekend gemaak, en my ongeregtigheid het ek nie bedek nie. Ek het gesê, ek wil aan die Here my oortredinge bely, en u die ongeregtigheid van my sonde vergewe. Het u vandag 'n begeerte, dat die Here Jesus u sal vergewe en u sal verlos? As u daardie behoefte het, as u moeg is, vir die verwoestende sneeubal effek van sonde, wil ek u vra om op te staan en hier in die voorste sitplek te kom sit, as jy sê, vandag gaan ek my saak met God regmaak. Ek is moeg gespeel met die genade van God. Ek wil nie hierdie sneeubal, verwoestende sneeubal van sonde in my lewe hê nie. Ek gaan nou vir u kans gee, kom staan op en sit in die voorste sitplek. Dankie Here Jesus vir u woord, dankie dat u self vandag as teepartjie teenoor ons staan, ons baie ernstig waarsku oor die verwoestende sneeubal effek van sonde. Dankie Here dat u wraak, u grimmigheid, u oordeel, u toorn is daaroor, juis om ons weg te hou, om ons te beskerm. Dankie dat daar slegs
vergifnis en verlossing is in die bloed van die Here Jesus. En ons, ek bid dat niemand hier nie hulle, van hierdie kamp af sal weggaan voordat hulle hulle saak met U reggemaak het nie. Amen.